Ons gesels nou met Susan Silje en dit is nou uh, oor die huis van gruwels, dis die storie wat in Springs afgespeel het met die kinders wat so lank aangehou het. So as jy sensitief daar is of as jy kinders nou kyk en jy wil nie hy, hulle moet nou luister nie, moet jy nou die nou radio of jou televisie nou maar eers afsit. Ehm um, want ek dink mense gaan nou maar van goed hoor wat mense nou nie sommer net jou kind nou wil laat bang praat nie. Baie welkom Susan. Dankie Jonna. Kom ons word dit vinnig jou agtergrond journalist al vir lank ehm um, en al vreeslike goedjies gewen en jy, dit is Ja, nee. Ja, en mense het eer quick en slim en weet nie wat als nie daar nou, in die Noordwes oud pik en nog steeds in Potchefstroom. Euh so net so vinnig agtergrond en hoe dit uh, gebeur dat jy die boek geskryf het. Ja, ehm um, ek is nou half vir 22 jaar 'n joernalis. Ek het begin by Streekkoerant net so vinnig in die Valdriehoek. Toe het ek in Johannesburg gewerk by Huisgenoot en toe het ek na Beultoeskuif in Johannesburg en daarnaas ek na Potchefstroom toe, my ouma mater, soos jy gesê het, te oud pik. En nou as ek al vir 9 jaar in Potchefstroom ek doen nuusdekking in die Noordwes provinsie. Mm. Um hierdie storie het op my pad gekom um nadat die saak, die gruwelsaak is afgehandel in ek dink dit was Oktober verlede jaar wat die pa uiteindelik gevind is, die ba nie pa is albei skuldig bevind op verskeie aanklagte. Maar in elk geval daarna hierdie oudste dogter, um sy is nou 21 en sy gesê sy wil graag 'n boek skryf oor haar lewe. Mm. Labbe Uitgewers het dit toe as 'n geleentheid gesien om 'n kontrak met haar te sluit en hulle het my toe genader om 'n spookskrywer te wees. Hmm. So eintlik is dit haar storie. Ek ja. is maar net die kanaal ehm um, waardeur sy gepraat het. En nou, ek dink sy was 16 jaar in die huis. Ja, dhofurig so, gekry is. Ja, sy was 16 jaar toe die bom gebars het, hmm. toe die hele toe die omstandighede aan die lig gekom het, nadat die boetie, hy was 11 jaar oud, toe hy hmm. eendag gevlug. Hmm. Hy was bang sy pa gaan hom weer slaan want dit het gereeld gebeur sait so na die bure gevlug en die bure het besef hier's groot fout en die volgende dag as die polisie en maatskaplike werkers na die huis mm. en so het hulle toe nou op al op hierdie omstandighede haaglike omstandighede afgekom en met ter tyd het die um alles wat binne die huis gebeur het die mishandeling die verwaarlosing het toe nou aan die lig gekom soos wat die polisie ondersoek gevorder het mm. en ek weet ook op 11 kon hy nie nou 5 jaar terug toe hulle hom gekry het nie lees of skryf nie want dit bly nie vas is goed toe nie. Dit is net dit het nie na huis aangegaan. Ja, dit dit is dis een van die, die hartseer um dinge in hierdie kinders se lewens is behalwe dat hulle mishandel en verwaarloos is, is hulle ook nooit skool toe gestuur nie. Landi, die oudste dogter is tot en graad 3 op hmm. skool gewees, maar sy het graad 3 gedruip. So sy kon lees en skryf en toe sy daarna nooit weer terugskool toe nie. Die pa het vir hulle gesê daar's monsters daar buite en dis hoekom hulle nie kan skool toe gaan nie. Die jonger kinders, vier van hulle um was nooit in die skool nie in trouens die oudste seun, die 11-jarige seun. Dis een van die groot, ehm um, hoe kan ek sê, dis dis 'n groot bron van minderwaardigheid vir hom gewees. Mm. Is dat hy nie kon lees en skryf nie. Dit was so 'n groot probleem nadat hulle ehm gevind is. Maar hy het intussen leer lees en mm. skryf, maar dit was natuurlik vol moeilik, want 'n mm. 11-jarige kind wat skielik die eerste keer moet lees en skryf met emosionele probleme, ehm um, dit was nie maklik nie, maar ja, hy hy gaan eintlik nou baie beter met hom iets wat ek altyd wonder ek meen dit is 'n storie wat ek dink die hele land en enigiemand wat dit hoor regtig geruk het want dit voel amper so onwerklik en iemand soos jy wat dan nou instap as as spookskrywer hoe ook hulle mense dit nou wil sien die uitdagings vir jou ek meen want ek neem aan jy moes ook maar geloop het met die storie en stilgebly terwyl jy gele gewerk het aan die boek ek weet nie hoe hoe verwerk jy dit as skrywer ja dis maar moeilik ek dink as 'n joernalis is 'n mens redelik gewoond daaraan Um ek sê altyd vir mense dit klink dalk gefoeloos maar op 'n manier distansieer jy jouself outomaties op 'n emosionele vlak maar dit vang jou tog um in die sin van mens raak emosioneel moeg as jy as jy nou vir 'n dag sit en jy hoor hierdie verskriklike goed wat in die huis gebeur het dan is dit um dit ontstel 'n mens tog um maar op 'n manier op 'n professionele vlak is dit amper of jy 'n afstand kry en luister daarna op 'n feitelike vlak maar veral wanneer jy mis begin skryf en jy moet jouself inleef in die situasie en dit amper beleef om dit te kan skryf mm. dan raak dan is dit emosioneel ontstellend maar mm. um, ek dink as 'n joernalis het ek al geleer om dit te doen want ek het al baie in die hof gesit en Ek moes al met slaho vers van, maar dit praat so ek ek is in 'n sekere sin gewoona aan, maar mense is ook 'n mens. So ja, op 'n manier identifiseer jy identifiseer daarmee en ja, ag ek het maar met mense naby aan my gepraat daaroor en vertel en ontlaai mense wat ek vertrou wat ek nou geweet het, gaan nou nie um dit ja, plaas vir die koerant of op ja. Facebook splash nie. So ek kon daarmee met mense wat ek vertrou bietjie gesels en ontlaai. Sure. Jo. Ek ek sou so graag wou weet maar ek hoor ons het nie baie tyd oor vir die segment nie maar die emosie wat Landi het jy weet sy het genader sy het gesê sy is graag 'n boek oor haar lewe wil skryf soos aan. Ehm um, hoe was sy in jou 1-tot-1 sessies met haar? Ek bedoel is sy emosioneel het sy byteke net gesê ek kan nie meer nie of is sy tipe van koud? Nee, ek sou nie sê koud nie. Ehm um, sy was fantasties. Ek moet sê ek was bang vir die tyd. Ek het nie geweet Hoe gaan ek dit hanteer as hy byvoorbeeld oor sekere goed nie wil praat en ek moet inligting kry oor sekere goed nie. Ehm um, byvoorbeeld die seksuele molestering. Ek het nie geweet hoe moet ek dit hanteer nie. Ek het met kindergesfourieriteit gepraat om 'n bietjie raad te kry, maar om jy vrae te antwoord, sy het verskriklik maklik eintlik gepraat. Ek ek was verbaas. Sy het amper dit vertel. Ek wil amper sê unemosioneel baie van die goed wat in die huis gebeur het, maar ek kon agterkom ehm um, op 'n sekere vlak dat sy tog ontsteld geraak het as sy seker goed herroep het. Net om 'n voorbeeld te noem, ek het byvoorbeeld vroeër gesê, "Oké, okay, kom ons teken 'n plan van die huis." En dan gaan ons deur die vertrekke en dan sê sy vir my, "Wat onthou jy van hierdie vertrek en van daai vertrek?" Jo. En ek het byvoorbeeld agtergekom sy het seker goed al vergeet en dan onthou sy skielik dit. Hm. En ek kon agterkom sy het byvoorbeeld vinniger gepraat, sy het rooi na gesig geword. Sy is baie lig van genade, so sy het dadelik pink geword in haar gesig. En dan het ek vir haar gesê, "Hoerie, kom ons stop 'n bietjie." En dan het ek met haar gepraat oor positiewer goed en sê, "Hoerie, vertel my 'n bietjie van jou tweejarige boetie. Hoe is sy? Ehm, um, hoe was dit om hom groot te maak?" En dit was vir haar vreeslik lekker om daaroor te praat. Sê so ek het probeer om 'n bietjie die spanning te breek en af te wissel. Mm, mm. Maar nee, sy sy's definitief nie koud nie, maar sy's ook baie sterk. Ek mm. meen, ek het my verbaas met die gemak amper waarmee sy ontstellende detail kon deel. Mm. Hmm. Ja. Ons kan nou vallsels sien ook die feit dat sy haar ja, Paavel besoek, ek weet nie of sy al reeds het nie om hom te seë, om vergeewet. Sy is um, baie gelukkig nie, maar wat uh, sou hom vergeewet en so enigs baie skere om gedagte vind wat van die ander kinders geword het. Ons gesels met Susan Silje oor die boek Huis van Gruwels en dit is nou die Springs Monster. Ons almal was aangegryd deur die storie, maar dit is nie vir sensitiewe kykers en luisteraars nie as mens bietjie meer in detail ingaan. Maar sover is dan rustig. So dan welkom weer. Ek het net vir so 'n bietjie vorentoe sorry. Ek sal weer aan die mikrofoon. Ek wil vinnig, ons het nou uitgekom, jy het net met Landie gepraat hier boek. Sy is nou 21 uitgekom en het sê mens sy wil graag 'n storie deel. Ehm um, jy was selfs deur die huis. Dis my verrassing om deur die huis te kon gaan. Was dit vir jou uh, vreemd om vir eerskeer deur daai voordeur te loop? Wat s'n gevoel wat jy gekry het? Ja, dit was nogal vreemd. Ek ek wou inderwaarheid dit glad nie voorstel nie want ehm um, die sielkundige met wie ek voor die tyd gaan praat het om raad te kry oor die benadering van hierdie gesprekke met Landie het vir my gesê dis 'n no-go. Mm. En toe het hulle self gekom met die voorstel. Landie was nooit weer self in die huis nadat hulle verwyder is in 2000 en was 2014. Ja, ja, dis reg. Ehm um, so sê het toe behoefte gehad om weer na die huis toe te gaan en ons is toe eendag so toe. Ehm um, Dit was vir my onwerklik om te dink al hierdie goed het hier gebeur en ek moet sê die huis lyk nou baie anders. Mm. Die huis is byvoorbeeld nou pink geverf. Dit is oh. baie ironies. Dit was hierdie somber baksteenmure mm. wat amper gepas het by hierdie gruwel atmosfeer. Nou is die huis pink geverf, dis 'n gastehuis. Um oh. die vertrekke en meubels lyk anders as wat dit daai tyd gelyk het. Uh, maar Landi kon presies nog onthou wat waar gebeur het en sy het byvoorbeeld ook skielik weer insidente onthou wat sy van tevore nie onthou het nie toe ons in die huis self was. Um en ek kon sien sy was nogal ek wil amper sê emosioneel bietjie ontsteld in die huis. Sy het weer bietjie begin gloei en vinniger gepraat. Maar ek dink dit was vir haar goed om afsluiting te kry en te sien per simbolies die huis het 'n nuwe lewe. Ehm um, niks is meer daar wat daar was nie. Die strukture is daar maar die mense is nie meer daar nie. Dit lyk anders. So dit was vir haar goed dink ek om daai afsluiting kry te kry. Vir my was dit baie onwerklik om te dink maar dis actually nou hier. Mm. Dit het my nog gehelp toe ek ook, ook begin skryf het om myself ruimtelik te kon mm. positioneer orienteer. en mm. orienteer. Ehm um, omdat ek nou gesien het hoe dit lyk. Mm. Dis moeilik om jouself in te dink in in die omgewing as jy dit nog nie gesien het nie. So dit was my baie lekker dat ek dit kon sien. Dit het my baie gehelp um toe ek die boek geskryf het om sekere goed te kon te beskryf uit landiese oogpunt. Ekskuus, maar dit vir my saaks is van so iets, jy weet. Hoe is dit moontlik dat geen bure ooit iets kon ag, jy weet, is daar al hoe mure, is dit nie sigbaar nie as die plek baie toe gewees het? Ja, kyk die bure, ek verstaan hoekom hulle nie iets naaks agter gekom het nie. Dit was 'n baie besige erf. Dit is 'n massiewe erf. Daar was verskeie huurders, 'n um, buitegebou op die erf waar mense gewoon het wat wat kamers gehuur het. Dis 'n een faktor. Ek dink dit was in elk geval baie besig. Die tweede faktor is die kinders gestil gehou. Onthou hulle is in die huis gehou. Met ander woorde, hulle is nie ter middag as ander kinders nou en in geval ook nie in die skool was nie, is hulle toegelaat om bietjie buite te speel. Ehm um, wat die huiders op die erf betref, ek dink hulle moes besef het alles is nie 100% kosher nie. Maar hulle was ook bang vir die man. Ek dink hulle het die omvang besef van wat daar gebeur het nie. En ehm um, hulle was hulle wou byvoorbeeld ook nie in die hof getuig nie. Die meeste hmm. van hulle wou nie in die hof getuig nie. Wat vir jou wys Daar was vrees ook. Mm. So hoeveel hulle regtig besef het van wat in die huis aangegaan het, is 'n oope vraag. Ek kan amper nie dink dat hulle niks moes geweet het nie. Ehm um, daar was ook sprake van dwelmhandel op die erf, so moontlik was van daai mense ook betrokke naby, mm. dis dalk ook, mm. ook 'n rede hoekom hulle nie sou polisie toe gaan nie. Maar wat die bure betref, spesifiek die bure na wie ehm um, die seun gevlug het. Hulle het vir my gesê, hulle het van niks geweet nie. Ek meen, ehm um, dit was hierdie groot erf, dit was maar deur mekaar ehm um, die pa te skroot besigheid uit die erf ook bedryf. So daar was baie bedrywighede, daar was baie mense. Die kinders het in die huis gehou, hulle stil gehou. Ja, so ek ek, ek dink nie dit is so vreemd nie. Dat ja, en dit is in 'n ek meen, soos ek sê, dit is dis in 'n besige voorstad. Dis nie asof dit 'n geïsoleerde omgewing was of mens dink dit sal op mm. 'n plot gebeur. Ehm mm. um, ja. uh, ons gaan nou verder gesels want ek wil nog steeds praat oor uh, met waar is hulle nou wat het gebeur met die familietjie in ook ehm um, jy weet wat uh, hoe's hoe, elkeen of sy meer ge jy weet target was as hy as die ander en dan spesifiek oor die ma is daar nog ons interessante dinge. Maar ons wil net te veel van die boek uitgee nie want hulle met die boek koop ons gesels met Susan se leer oor die die huis van gruwels die boek wat sy geskryf het nou oor die bekende spring storie ek sien ook op sosiale media dat iemand nou vir ons geantwoord op WhatsApp Jaco sê ek ken nie my bure nie maar ken hulle tipe <laughs> ja daar is nog maar um, so nou het ons is nou 'n bietjie gepraat jy het net met Landie gepraat sy 21 nou ehm um, net vinnig sy in 'n een boetiese onder pleegsorg geplaas en die ander kinders is na nou kinderhuis toe gevat maar sy besoek hulle gereeld en ek uh, uh, weet hoe klein was die kleintjies. Goed, toe hulle gevind is in die huis op die stadium wat hulle verwyder is, was die jongste boetie 2 mm. en die twee ouer sussies was onderskeidelik 3 of 4 dink mm. ek en dan was die ouer boetie, die een wat gevlug het, wat hulle die, die, die nes oopgekrap het, was 11 jaar oud mm. en Landie was 16. Mm. En hy moet nou dan 16 As wees. 15, 15 16 wees. Ja, 15 16. Um, so, maar dit baie erg goed met die kleintjies gebeur. Nie? Dink jy wat wat was die oorsak? Dink jy iewerster, weet jy, dat oueres 10 was hierdie man nou bereid om wat hy goed het aan hulle gedoen het. Hoekom weet jy, hulle het nie uit nie die kleintjies so baie gekyk. Ge, ek my teorie daaroor en dis nou bloot 'n spekulasie ja. is dat twee goed. Die een is ek dink die ouer kinders ehm um, was meer van 'n uh, ek wil amper sê bedreiging. Ek min mm. ouer kind sal sal eerder backchat en so as 'n jonger kind, hoewel ek nie dink hulle dit eintlik weet om gedoen het nie, omdat mm. hulle te bang was, maar goed. Dis steeds 'n ouer kind maar ek dink ook, ehm um, hy was baie slim. Hy het, hy het geweet as hy 'n kind so seermaak dat 'n kind gaan doodgaan of met baie ernstige beserings in die hospitaal gaan beland, hmm. dan gaan mense begin onraad vermoed. Hmm. So ek dink die kleintjies was net te klein en te kwesbaar. Daar was ge-isoleerde voorvalle. Ehm um, hy het byvoorbeeld die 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 jongste seentjie een keer aan sy voet geswaai teen die snooker tafel gestaan. Mm. En um hy het een van die dogtertjies, die jonger dogtertjies, eendag was sy nie eet nie, toe het haar sommer in die gesig geskop. Mm. En hy het een van die hy het een van hulle twee, ook die twee jonger dogtertjies aan die trappe op gesleep <laughs> aan haar een been en op die bed gegooi. Jo. So daar was geïsoleerde voorvalle, maar dit was nie aan die orde van die dag nie. Hulle is wel baie verwaarloos. Mm. In die sin van ek meen hulle almal se tande was baie sleg. Toe vind dit is daar was geen mediese versorging eintlik um behalwe in ekstreme gevalle nie. Mm. So so hulle was almal ook die jonger kinders was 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 fisiek baie verwaarloos. Mm. Um maar Landi het hulle versorg fisiek. Ek meen sy het hulle gebad en gevoer en so aan, maar sy was self 'n kind. Mm. So daar is sekere goed wat sy net uit onkindes seker nie gedoen het nie. Mm. Um, jo, my, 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 my baba het baie gehou gekry. Dit was hy was suiwer eintlik hulle mo. En sy besoek hulle gereeld een keer 'n week, eintlik gesien ja, nog, ja. sien, nog steeds. Hulle is in 'n kinderhuis, die, die drie jongste kinders. Aanvanklik was almal in pleegsorg. <laughs> Ag maar dis nou daar was goed wat nie uitgewerk het daarin, dis 'n lang storie. <laughs> dit beskryf ek in die boek, maar die uiteinde was dat hulle is in 'n kinderhuis en dit gaan eintlik goed met hulle. Hulle almal het maar ontwikkelingsagterstande as gevolg van die feit dat hulle nooit in skole of kleuterskole was nie en ook die emosionele verwaarlosing het ook 'n invloed op hulle intellektuele ontwikkeling gehad. So ehm um, maar eintlik gaan dit goed en hulle sien verland die gereel. Mm. Sy gaan ten minste een keer 'n week dink ek besoek sy hulle. Ehm um, ek onthou toe dit net uitgekom het het mense vir ons 'n foto gestuur en gesê maar dis want almal was so nou skieurig om die kinders te beskerm mag nie en dis hoe ek kon dit op die televisie wys nie maar mm. en die foto van die pa en die ma was dis ongelooflik hoe normaal hulle lyk. Like. So nou die pa het nou basies 35 effektief moet hy sê 35 jaar so hy gaan nie hier op 15 jaar kamparaol kry nie. Maar 'n baie goeie ding is my die ma het nou net 'n opgeskortde vonnis gekry. En nou die skok ding vir my is nou sê hy al klaar nog 'n kind by hierdie man se neef. So nou voel dit vir my, moes hy nie moederongstraf gekry het of laat sy net ten minste vir 5 jaar nie nou nog 'n kind kon kry of want nou jy sien 'n persoon uit so 'n siek stelsel, hy kan nie dit breek my bietjie. Vir my is dit voel vir my die stelsel het almal geval haar al eerste klomp kinders met al hierdie trauma en dan nog met die neef van hierdie man want mm. dan sê jy daar is hy iets lekker nie. So kom men move te vir net dings uit. Okay, kom ons begin by die baba wat sy gehad het. Ehm um, sy is nou by familie, ek dink suster of iemand van haar wat haar eintlik bystaan op 'n manier wat sy vroeër nie bystand of hulp gehad het, het, nie. het nie. En hy wel sy is baie bewus van die feit dat sy hierdie baba gehad het. So sy okay. word nou met 'n valkoogte. Die, valk okay, so so die omstandighede is bietjie anders as voor dit was. Ja. Wat betref die vonnis, ehm um, Kyk, die ma was of is intellektueel eintlik baie laag funksioneerend. In so 'n mate dat haar regspan eintlik aanvanklik versoek het dat sy bevind moet word as nie toerekeningsvat nie. Maar mm. nie die hof het dit eintlik nie toegestaan nie, maar feit is sy is so erg disleksie, sy kan omtreind nie skryf nie. Mm. Um sy was die hof het bevind hy het aan mishandelde vroue sindroom gelei. Dit was mm. omdat daardie geval sy kon geen sinse hy het nie die intellektuele of emosionele vermoë gehad om teen hierdie man op te staan nie. En mm. tot die hof het 'n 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 sielkundige verslag wat gesê het sy is psigopaat en 'n sadis mm. bekragtig. Mm. So hy was geweldig manipulerend, oordonnerend en wanneer sy wel probeer het om die kinders te beskerm Het hy het haarself geslaan. Hy het haar eendag die glas tafel geslaan. Hy het daarmee 'n snoekerstok geslaan yes. dat 'n gedeelte van die stok in haar gesig afgebreek het. Hy het daarmee 'n mes gesteek. Um so yes, sy vrees, moet eintlik mag toe is in sy tyd nie die kinders onthou net sy het nie aktief deelgeneem aan die mishandeling nie. Mm. Sy het die kinders geval en dis hoekom sy skuldig bevind is aan kinderverwaarlosing. Sy het die kinders nooit versorg nie. Sy het haar eintlik onttrek van die kinders mm. en die verantwoordelikhede aan landie oorgelaat. So dis hoekom sy skuldig bevind is aan kinderverwaarlosing, maar sy was eintlik nie die um hooffiguur in hierdie verskriklike sy't nie sy was nie die skepper van hierdie situasie nie hoewel mm. sy nie regtig iets gedoen het om dit stop te sit nie mm. maar ek dink nie sy het geweet hoe nie mm. sy en die hof het opbevind um syt aanwys handelde vrous en deroe so ek dink mens moet dit in daai lig sien mens moet daar ook nie te skerp oordeel nie mm. um dat sy wel nie iets gedoen het om dit stop te sit nie is waar Maar ma kan nie nou dink hoe bang moet iemand wees dat as hy hierdie dag gaan werk, nê nee, en hy's nie by die huis nie. Hmm. Dat hulle nie kan sê oor ek kom ons vat, kom ons gaan hier uit. Um, hulle hmm. is so bang en nee, so stres. Nie ek begin dit want ek is ook nou ek wil ek reageer want jou menslike eerste reaksie is jy wil vir iemand kwaad wees. So ek was nou onmiddellik kwaad vir hom. Ek dink dadelik jy op pateet, jy dit, maar ja. ek wil jy ken die stories, kom mens hierdie boek moet lees. Maar ja. dit wys jou, jy wil jy hierdie ou moet nooit uitkom nie. Dan kom iemand soos Landie wat 21 is wat deur alles is en sê so, ek weet s'nou tot bekending gekom en Willowhart ag wil vir 'n paar net gaan sien en sê hoor die um, ek vergeef jou. Jy weet wat ongelooflik is en ons wil dadelik ek sal mense in die tronk sit vir ewig. Dis verskriklik. Mm Hoorie, -hmm. waar is die, die boek? Hy is beskikbaar vir die boek want iemand vra Ehm um, dis jy, hy is van Griewels iemand vra van wat se boek praat ons dis nou die Spring storie maar hy's nou oor as al die winkels beskikbaar en alles Ja hy's hy's die meeste groot boekwinkels beskikbaar exclusive books ehm um, bel al die ander boekgroepe ook ehm mm. um, as die boek nie by 'n spesifieke winkel is wanneer dit daar kom nie kan hulle dit vir jou bestel jy kan hom ook deur Lapa uitgewers van die web verf af bestel ehm um, ja maar hy's by meeste boekwinkels wat Afrikaanse boeke verkoop ehm um, beskikbaar mhm so Ja, ek kan nie wag om dit te lees die hele hier nie ek noem nie so vinnig. Deur gaan baie dankie Susan en ons sien uit na die ander boeke want ek weet dis een van jou drome om nog boeke te skryf. Ja. Dankie. <laughs> maar ons wil ook weer stories oor boeke te skryf nie. <laughs> Lekker boeke skryf nie. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe videomateriaal by. So as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik mys ja ja daar's hy daar eene subscribe daar's hy